Welkom by jou donderdag weervoorspelling. Hierdie donderdag het ons steeds 'n hoogdrukstelsel wat koeler toestande, bewolkte weer en ligte reënbuie bring na die ooste, met 'n mistige oggend langs die kus van Namibië op plekke in die Wes- en Oos-Kaap sowel as die binneland van KwaZulu-Natal. In die middag verwag ons gedeeltelik bewolkte toestande oor die grootste gedeeltes van die land en dit sal ook 'n winderige middag wees oor meeste streke. As ons kyk na jou reënval vir hierdie donderdag, kan ons sien plek kan enkele buie opsteek oor dele van Noordwes, die Vrystaat en Gauteng met 'n 60% kans vir reën rondom die plateaurand in Limpopo en Mpumalanga. Ligte reën kan ook voorkom oor die noorde en ooste van KwaZulu-Natal met donderbuie moontlik rondom Lesotho en plek hier oor dele van die Oos-Kaap. En dan 'n laat aand is daar enkele buie moontlik hier oor dele van die Wes-Kaap en vroegoggendbuie steeds moontlik oor die binneland van Namibië. Nou soos ek genoem het, verwag ons winderige toestande hierdie donderdag met 'n noordooste wind wat fris tot sterk waai langs die ooskus, noordooste tot noordewinde waai oor dele van Limpopo, Noordwes, die Noord-Kaap, die Vrystaat en dele van die Oos-Kaap en dit is ook winderig oor groot dele van ons buurlande. Dan het die weerdiens ook 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik vir skadelike winde langs die ooskus tot en met Jeffreys Bay, so wees asseblief versigtig en waaksaam. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik mistig oor die suidelike binneland, later gedeeltelik bewolk, maar warm oor die binneland met temperature wat bo 30 sal styg, 31 in Robertson en Swellendam, 24 wat verwag word in Kaapstad, 27 in Bredasdorp, bietjie koelerig rondom die tuinroete, maar gemaklik in Plettenberg Bay met 25 die middag daar. Temperature sal ook bo 30 styg oor dele van die Karoo met noordweste winde wat bergwindtoestande bring na dele van die Oos-Kaap, waar dit gemaklik tot warm sal wees. 'n Noordooste wind waai fris tot sterk oor die kus, waar ons 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir skadelike winde. In KwaZulu-Natal is dit bewolk met ligte reënbuie in die noorde en ooste, ook winderig hier oor die oostelike gebiede, veral langs die kus, waar ons 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir skadelike winde. Gedeeltelik bewolk oor die Hoëveld en ook koeler met temperature rondom 20. Dit is ook koeler in die Laagveld met bewolkte toestande en ligte reënbuie wat hier kan val. In Limpopo gedeeltelik bewolk en winderig, ook koeler met temperature in die laat tot middel 20s, reënerig oor die ooste, veral rondom die plateaurand. In Noordwes is dit gedeeltelik bewolk en warm met 'n noordewind wat later optel en fris waai. Dan in die Noord-Kaap verwag ons ook gedeeltelik bewolkte toestande, noordewinde waai fris tot sterk met tye. Dit is warm oor die provinsie met 30 die middag in Calvinia en Prieska. In die Vrystaat is dit gedeeltelik bewolk met enkele buie hoofsaaklik rondom Lesotho, andersins winderig hier oor die ooste, ag die weste en die sentrale gebiede met 'n noordewind wat fris waai. In Gauteng gedeeltelik bewolk, 'n paar druppels reën kan hier voorkom. Dit is bietjie koeler met 21 in Johannesburg en 'n noordewind wat ook optel oor dele van die provinsie. In ons buurland Namibië bly dit winderig oor die binneland, gedeeltelik bewolk oor die kusgebiede met 27 die middag in Lüderitz, temperature wat bo 30 styg in die noorde met 35 in Oshakati. Dan teen Vrydag verwag ons steeds winderige toestande oor groot dele van die land. Noordooste winde waai steeds sterk oor die ooskus. Andersins is dit gedeeltelik bewolk en bedompig en warm. Teen Saterdag het ons die volgende koue front wat die suidweste bereik. Dit is koel in Kaapstad met ligte reënbuie wat hier kan voorkom. Voor die koue front verwag ons steeds warm toestande rondom die ooskus met 32 die middag in Oos-London en 'n noordooste wind wat steeds sterk waai langs die ooskus en nou 'n suidewind wat sterk waai langs die weskus. Alles al van my af. Geniet jou donderdag. Tot weersiens, my gunsteling weerdiens.